Ons het laasweek afgeskoep met ons reeks Goeie nuus in die Ou Testament. En hierdie reeks is so lekker in my hart. Ek ek geniet elke oomblik van hom want dit is my so amazing om te sien dat dit wat Christus vir ons kom doen het wat ek en jy vandag van weet, van wie die Ou Testament niks van geweet het nie. Hoe was God se plan alreeds in hulle midde gewees. En hoe was dit nog altyd dieselfde plan. God se genade werk mense is nie 'n Dus nie 'n noodplan nie. Dit was nie o hoe jy het okay, se eerste goed nou net uitgewerk en nou moet jy 'n tweede plan kry nie. Ons sien dit ingeweef van alles wat God van heel van die begin af gedoen het en dit is vir ons so lekker as ons dit vandag weer kan ontdek. Ons is so lekker om dit net weer en weer te ontdek. So, kom ons begin weg. So ons kyk na drie goetes as ons na die Ou Testament kyk in hierdie reeks. Ons kyk eerstens na die Bybelboek, ons het laasweek na Genesis gekyk. So ons kyk na vandag na Eksodus. Ons kyk wat doen hierdie boek om die storielyn van die Bybel vorentoe te trek. Ons so, gaan nou kyk wat is die storielyn? Wat in hierdie boek van die Bybel maak die storielyn vorentoe beweeg? Dan kyk ons na wat in hierdie boek Het voors die goeie nuus beginsels, die evangelie beginsels. Met ander woorde, die beginsels wat ons verstaan wat Jesus kom verkondig het. Hoe wys hierdie boek al vir ons daardie beginsels uit? En danderdens waafend ons Christus. Jesus Christus wat ons eers in die Nuwe Testament sien, hoe sien ons hom al hier in die Ou Testament? Waar sien ons hom in hierdie boek? Nou, net om weer te recap, wat is die storielyn van die Bybel? Die storielyn van die Bybel het 4 hoofstukke. As jy die Bybel wil verstaan, dan moet jy hierdie storielyn verstaan. Die goeds wat ons nou doen, Genesis en Eksodus, as ons hierdie twee boeke goed verstaan, dan verstaan ons baie goed wat die res van die Bybel gebeur en ons verstaan baie goed wat Jesus kom doen het en ons weet ook waar vind ons ons vandag en op pad waarheen is ons. Ons moet hierdie storielyn baie goed verstaan. Die storielyn het 4 hoofstukke. Die eerste hoofstuk is die skepping. Hoe God alles geskep het. En hier's die groot tree wat hier moet onthou word. Alles is geskep vir 'n rede, waaroor. Want God wil by ons wees. God het nie gesê kom ek maak 'n aarde nie, want ek is so lus om iets nuuts te maak nie. Nee, God het gesê kom ons maak 'n spasie waar mense kan leef en wat doen. Gaan lees jou Handelinge 17, waar hulle kan leef en na ons kan soek en by ons kan wees. So die hele wêreld is geskep want God het 'n behoefte gehad. Ja, God het behoeftes. Hy het 'n begeerte gehad. Hy het 'n begeerte gehad. Nie in sy swakheid en sy almagtigheid het hy begeerte gehad om met ons te wees. En die aarde was die spasie wat hy geskep het daarvoor. So se hier tweede geskeping. Tweede hoofstuk is wat? Die val. Hoe ons mens, hoe ons land 'n groot gemors gemaak het van een van die grootste geskenke wat ons gekry het. En dan as jy tweede hoofstuk in hierdie ding is, nie net die val nie, dan kom dit by die verlossing. God wil ons verlos. En die die vierde hoofstuk, God wil ons restoreer. So as 'n skepping, dis 'n val, dan moet ons gered word van waarvan ons geval het, dan wil ons restoreer waantoe? Hulle wil ons restoreer na dit wat weer in die begin was. En wat was dit? God met ons sonder beperking, sonder meera, sonder skanse. Ek ken jy met God in vreugde. Dit is die storie Bybel. So wil jy weet wat die res van die Bybel nou oor gaan? So van nou af, die res van die Bybel gaan oor die langste hoofstuk in die Bybel. Wat's die langste hoofstuk in hierdie storielyn? Die val, ag die skepping, die val, nee. Ja. Die verlossingsstorie is die langste hoofstuk in die Bybel. Ons is nog steeds besig met die verlossingshoofstuk. En dan het die, want die oor hoofstukke oorvleele 'n bietjie, het die hoofstuk van restaurasie al begin intree. Ons begin al sien hoe restaurasie plaasvind. So Pierre, jy moet 'n bietjie harder met dit as dit harder reën, hoor. As dit hard reën. Ek dink jy is jy okay is nog as ek okay. <laughs> ja, seker. Sure. Okay, julle, so, hoe skuif Exodus die storielyn van die Bybel na vorentoe? Eerstens. God het verlossing begin deur middel van wat? Hy het 'n familie gekies, Abraham. En hy het vir Abraham beloof hy gaan 'n groot familie wees. En hy het vir Abraham gesê ek maak jou 'n familie, maar nie net vir jou eie en halwe nie. Ek maak jou 'n familie waar, waarvoor, sodat die wêreld deur jou gered kan word. So God begin met 'n familie, hy bou 'n verhouding met 'n familie, dan beloof hy vir Abraham hierdie familie gaan 'n nasie word. In Eksodus is waar die verlossingswerk wat diere familie gekom het, kom nou diere Nasi, daai familie is besig om 'n nasie te word. Dis 'n nasie, dis 'n volk, daar's 'n wet, daar's 'n regering, daar sou as godsdienstige gebruike wat nou begin gevorm word. Hulle is nie nou net 'n family nie. Dit word 'n nation for the purpose of saving the world. Dis God se plan. God bou 'n eens intieme verhouding met 'n familie. En nou begin hy intieme verhouding bou met 'n nasie. Hy vorm hulle nie vir Israel se Hoekom is Israel uitverkies? Ek dink ons mis dit. Ek dink baie mense mis dit. Israel is nie uitverkies dat hulle so oulik is nie. Omdat Israel uitverkies is, word hulle so oulik. Dis omdat hulle uitverkies, is. maar hulle is uitverkies nie net om te wees en hulle self uitverkornisse nie. Hulle is uitverkies om die instrument van redding te wees vir die wêreld. En dan die belofte en uit Israel uit uit Abraham se saadheid uit Israelheid sal daar een kom wat die finale verlossingswerk kom doen. So ons sien baie mooi hoe skuif Exodus die storielyn. Hy beweeg hom van 'n familie af, hy vat hom na na 'n na, nasie toe en die reddingswerk begin nou deur daai familie wag daai nasie plaasvind. En dan Exodus is baie belangrik want in Exodus begin God nou met die restaurasiewerk baie stadig. En wat kry ons? God introduce drie goed. Tabernakel, priesters en offers. Baie belangrik. Tabernakel, priesters en offers. Ons gaan nou kyk waarom kom hierdie drie goeters in die storielyn in. OK, evangeliese beginsels. Die evangeliese beginsels, die goeie nuus beginsels in Eksodus is ekstrordinêr. Dit is net ongelooflik. So, ons begin met die grootste boodskap van die van Exodus wanneer hy kom gee hierdie een boodskap. Dis die boodskap. Jy word gered deur genade alleen. Hou hom vas. Hou hom vas. Jou liggaam wil vir jou iets anders sê. Jou kop wil vir jou iets anders sê. Die wêreld wil vir jou iets anders sê, maar die groot evangeliese boodskap in Exodus, jy word gered deur genade alleen en dis al. En dan kom genade en hy verander altyd daardie lewe. Dis baie belangrik. Jy word gered deur genade alleen en genade verander altyd die lewe. Verander altyd die lewe. Wie van julle het geglo altyd dat die Ou Testament leer van ons dat jy word gered deur die wet te onherhou? sien so om die wet perfek onherhou is wat jou red en dan die Nuwe Testament leer ons dat Christus red ons uit genade uit jy kan nie die wet onherhou nie en daarom red Christus jou uit genade uit so die, ons het hierdie konsep in ons koppe dat die Nuwe Testament is die boodskap van genade en dit is reg dit is so maar ons het hierdie ouer konsep dat die Ou Testament is die wet die ding wat jou gaan red maar is dit regtig so is dit regtig so was God se plan nie nog altyd genade nie Ek wil gou vir jou uitwys. Kom ek vra jou 'n vraag. En kyk gou of hierdie vraag. As hierdie vraag gaan antwoord, gaan jy snap wat ek sê. Toe God Israel, want hy wil hulle nou red. Hy moet hulle uit slavernye uitred. Dis die eerste groot redding wat plaasvind. So God het eers 'n familie gered. Nou wil hy die nasie red. Het hy vir hulle eerste die wet gegee en gesê hier's die wet? kry julle lewensreg volgens die wet en wanneer julle pragtig en oulik is en julle het alles gedoen wat ek dink julle moet doen dan red ek julle. Is dit wat ek gesê het? Of het dit goed gekom en hy het gesê ek red julle. En later na redding toe gee hy vir hulle die wet. Dis wat gebeur het. God het nie gekom kry jou lewe reg dan red ek jou uit Egipte uit nie nee he. hy het vir hulle gesê ek gaan julle red uit genade uit niks wat jy kan doen om dit verdien nie ek het jou eers gekies en ek kies om jou uit te red en jy hoef nie te shape nie maar hier's een ding god gee vir hulle die wet nadat hulle gered is sodat hulle lewens kan verander is 'n baie groot boodskap is 'n baie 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 groot boodskap God wil eers red. Hy red jou voordat jy hoef te verander. Ons verandering gebeur omdat ons gered is. Dit is 'n dit is 'n reaksie teenoor God se liefde wat my gekies het. Hoe lank het die kerk nie verkondig en gesê kry jou lewe reg sodat God jou kan red nie? Hoeveel kere het ek dit vir ons kinders gesê, liefies, as jy 'n baie kwaadie met jou lewe reg kry, nie en nou, natuurlik moet ons ons lewe regkry. Maar waarom? Nie omdat ons bang is nie, nie omdat ons uit vrees gedryf word nie. Ons kry ons lewens reg omdat ons uit dankbaarheid sê ons is gered. Redding is eerste. En uit dankbaarheid vir dit, uit dankbaarheid daarvoor, verander ons lewens. Okay, waarom red God? Hoekom red hy Israel uit Egipte? Waarom ret hy my en jou vandag? Dis so, 'n groot evangelie beginsel. God red. Hier's die klem. Want hy wil jou restoreer. En wat wil hy restoreer? Dis belangrik. Wat wil hy restoreer? Hy wil hê jy moet weer in volle vrede saam met hom leef. So met ander woorde, God red dat hy by jou kan wees. Hy wil weer by jou wees hierdie so groot beginsel het jy hierdie konsep en hierdie konsep moet geanker word aan jou. Ek onthou die dag toe ek het besef het dit my lewe verander. Ek het altyd hierdie idee gehad dat ek moet hierdie begeerte hê om by God te wees. Ek moet hierdie begeerte hê om na hom toe te kom. Ek moet altyd tyd maak en dissipline maak om my knieë te buig, om my Bybelstudie te hou want ek moet met hom wees. Die dag toe ek besef nee. Dis reg ja maar God het 'n groot begeerte en 'n groter begeerte as my begeerte om met my te wees. Om met my te wees. Weet jy, verander dit jou lewe die dag as jy besef God wil met jou wees en dis hoekom hy red. Hy wil weer restore wat wat hy in die tuin gehad het. Saam met ons te wandel en saam met ons te loop. Ek sal dit nooit vergeet nie. Uh ek in Carrinalos nog net besig om uh so bietjie te diet En nou is ons in 'n die diensjaarspan. Sy's in 'n die diensjaarspan. Ek's 'n student en ons bly in dieselfde koshuis. Sy's 'n uh, uh, struktuur, onselfde plek, selfdein. En ons is mekaar ken. Sy ons kuier daarin is maklik om te verbind daarin. Ons is ons het begin vir mekaar hou. Ons hou regtig van mekaar, maar die einde van haar jaar gaan Karina terug huis toe. En ek uh, gaan daar nie meer in dieselfde plek wees as sy nie. En onthou die einde van haar jaar, toe gaan ek saam so met my pa ek in Kaap toe en dis 'n vakansie en Karina as haar huis toe. Nou draak spanning. Ek wil by haar wees, maar wil sy ook by my wees. Was dit 'n gelee in die koshuis, was dit gelee toe ons studente was? Wil sy dit nog steeds sê? Dis my vraag. Jy weet, kyk, uh, ek is nou nie 'n TV gesig nie, hoor. En uh, <laughs> en ek krij, ek kry ek kry hierdie spanning van wil sy by my wees. En ek sal dit nooit vergeet nie. Ons ry 'n lang pad terug Kaaptoew van die huis af en ek weet van nik. Toe ek by die huis kom, my, my ma in die huis sit Karina. Toe het sy op 'n bus geklim in Lydenburg. En afgery, ek het in Meyerteen area geby en yonklip. Julle sê u het gerei met 'n bus daan toe om my te kom verras toe ek van die Kaap af kom en ek stap in die huis en daar sit sy nie in die huis. En die wonder in my hart. Ja, ek weet julle is verbaas. Sy het terug gekom. Die amazing ding dat Sy wou ook by my wees. Dit verander dit jou lewe. Die dag as jy begryp en besef God wil by jou wees. Al hierdie goed wat hy doen is om by jou te wees en ons sien dit so mooi uitgebeeld in Eksodus. Hoor gou mooi wat sê Eksodus 6:7. Ek wil jy moet net die taal hoor. Ek maak julle my eie vol. Ek sal julle God wees. Julle sal weet dat julle sal weet dat dit ek die Here julle God is wat julle van slavernye in Egipte bevry het. Wys so jou mooi hy sê, hy sê ek maak julle my eie volk. Ek sal julle God wees. So mooi. Julle sal myne wees en ek sal julle sin wees. Dis hoe kom God dit doen. Halleluja, doen dit vandag nog vir jou. Jy sal myne wees en ek sal joune wees. Weet jy als julle niks geweet het nie en julle weet nie van wie ek praat nie, maar as ek 'n oomlig gesê het my Karina, dan weet julle daar's verhouding. God sê, my pop, my sankie, my Marie, ek is joune en jy is myne. En gaan kyk na daai boodskap reg deur die Bybel, is dit die groot evangelie boodskap. Want alles wat God gedoen het reg deur die Ou Testament gaan oor een ding. Alles wat Jesus gedoen het aan die offer aan die kruis gaan oor een ding. Want God wil met jou wees. God wil met jou wees. God wil met jou wees. Hy het 'n begeerte daarvoor. Hy het 'n behoefte daaraan. Jy wil sal myne wees, ek sal jou sin wees. Dis verhoudingstal. Dit is verhoudingstal. Dis die groot begeerte van God uh wees op Exodus 29:45 uh 46 kyk na nou sy kyk na nou sy taal kyk wat sy intensie nê nee, kyk nou mooi sy ek sal tussen die Israeliete woon ek sal hulle god wees hulle sal erken dat die Here hulle god is dit is ek wat hulle uit Egipte bevry het om saam met hulle te woon ek is die Here hulle god is dit is incredible nie So met ander woorde, God red hulle. Hoor wat hy sê, ek het julle uit Egipte bevry. Altuit skrif daar sê, ek het julle uit Egipte bevry. Waarom? Dat ek julle God kan wees, dat julle my dat laat uh, julle my kinders kan wees. Ek het julle uit Egipte bevry. Waarom? Dat ek tussen julle kan woon. Dat ek by julle kan wees. God wil by jou intrek. God wil met jou wees, is van die begin van tyd af gewees. Dit is die groot boodskap so God red ons eers uit genade uit. Uit genade uit red hy ons en dan gee hy vir ons sy wet. Nou wat is die werk van sy wet? So hy red hulle eers uit Egipte uit, hy bevry hulle. Hulle is nog wetteloos. En dan sê hy, okay, en nou gaan ek vir julle my insette gee. Waarom gee God vir ons sy wet en net vir reëls en regulasies? Nee ja. Eerste ding hoekom Gode doen. Want die Bybel sê vir ons I will give him my law and you will be my people. Ons raak soos God raak. God gee sy wet. Dit was nie net om ons van te spoel nie. Nee. Eerstens gee hy vir ons sy wet, want sy wet is 'n stuk openbaring van wie hy is. As jy eers na God se wet kyk, moenie na reëls en regulasies kyk. Kyk, dis 'n God wat vol liefde is. Wees lief vir hierdie jou God met jou hele hart, met jou hele siel, wees lief vir jou naaste. Dis wie God is. Hy roep ons om te wees soos hy is. Hy roep jou om soos hy te wees. Moenie steil nie. Dis nie kind of hoe God is. Moenie mense vloek nie. Moenie mense skaar oor is wie God is. Hierre vader, dis wie God is. Moenie eers preek. Waarom? want God gaan nie met my en jou doen nie. Dis wie jy is. Die wet kom na die mense toe nadat hulle gered is. Dis nie wat hulle red nie. En dan kom dit aan die mense toe. Genade red jou en dan kom daai genade en dit verander jou lewe. Verander jou lewe. Dan kom daai genade en dit verander jou lewe. OK, hier's 'n interessante ding en ek wonder Ek moet my mooi uitdruk en as jy misverstaan jy het vra na die tyd kom vra maar kom sing my maar ek hoop ek druk dit reg uit. Of jy van julle hoor het, het die term gehoor? Dis nie 'n verkeerde term nie. Ek dink dit staan so in die Bybel ook. Uh, dis jou geloof wat jou red. Het jy dit gehoor? Dis jou geloof wat jou red. Ons het hierdie konsep dat jy moet op een of ander rede hierdie geloof accumulate en hulle hier nie net net lakke groot klomp geloof het. En in die plaas hy geloof in God is dit wat jou red. Maar wat van as ek vir jou sê is dit regtig so? Is dit regtig jou geloof wat jou red? Ek sê so, dis wys vir ons iets pragtigs uit. Kom ek vra hierdie vraag so. As geloof jou moet red en jy ken nog hierdie nuwe God en jy wil hierdie nuwe God volg. Hoeveel geloof het jy al in hierdie nuwe God? Geloof kan nog klein wees. Jy's nog geen verhouding met hom nie. Jy het nog geen lang pad met hom gestap nie. Hy het nog nie kans gekry om jou lewe te verander nie. So in die begin kan daar nie baie geloof wees nie. Waarom nie? Want geloof ontwikkel in verhouding met God. Dit ontwikkel 'n geloof in verhouding met God. Ek sou dit wys vir ons hierdie ding 'n pragtig uit. God Red die Israeliete uit Egipte uit, maar die reddingswerk kan nog aan. En toe hulle voor die Dode See kom, luister gae, hulle voor die Dode See kom. Ag hier rooi see kom, so uit die rooi see kom. Toe hulle voor die rooi see kom, toe kom die Egiptenare en bedreig hulle van agteraf met hulle leerskarre en hulle perre en hulle perre waans en hulle eh eh uh, hulle boogskutters en al hierdie goeders druk vir Israeliete vas. Hulle net kan nie links gaan nie, hulle kan nie regs gaan nie, hulle kan nie terug gaan nie. Hulle is in 'n kloof. Daai stuk is daai stuk grond is vandag nog, jy like, kan gaan kyk hoe lyk like dit. En die rooi see is voor hulle. Dis al wat daar is. En hulle is benoud en hulle is bang. Hoe weet ek dat die Bybel sê dit vir my? Hulle staan nie daar met geloof, o die Here gaan ons red en niks sal fout gaan nie. Ons proklameer lewe. Ek spreek lewe oor my lewe nie. Nee, asie wat hulle doen nie. Hulle is bang. Hulle kan nie teruggaan nie. Hulle kan nie vorentoe gaan nie. Hulle kan nie kante toe gaan nie. Hulle is bang. En uh die Here praat met Moses. Die Here praat met Moses. Die Here sê vir Moses, ek gaan 'n wonderwerk doen. Nie uit hulle geloof uit. Nie. Hulle is nog vreesagtig. Sy sê so 'n so mooi ding, en dink net toe die Israeliete deur die rooi see moes loop, dink gou daaraan. So hier trek die see oop. Imagine, sit jy en jou kind net nou daar binne. Jy loop net deur die rooi see, want ja, dit is 'n wonderlike wonderwerkie. Wie van julle sal gretig wees? James dink vir 'n sekonde aan. Die see trek oop. En ons kan nou George toestaal. Ag ons kan nou Mosselbaai toespap. Wie van julle gaan opgewonde wees as jy sien oop trek om te loop? Ja, dan gaan 'n paar van my gedagtes wees. Hoe lank gaan hierdie ding oوبbly? Wat sien natuurlike forces wat hierdie ding ophou? En kan haaië uitkom? Uit die kante uit. <laughs> Moet jy net in die middel loop. Wat wanneers jy se haap in jou kite vat soos 'n hond deur die draad? Uh, en dan, wat van as ons te stadig loop? Gaan nie begin vang nie. Jy kan nie getyg wees nie. Jy stap nie daarin met wreuse geloof nie. Jy stap daar deur met baie bekommernisse van die mense wat deur hierdie ding gestap het. Van hulle moes hierdie ding in die hart gehad het en in die wese gehad het. Van gaan ons dit maak? Kinders bly naby. Ons moet vinniger stap. Kry jy daai gevoel wat mos gebeur terwyl hulle stap? En hoe dit gebeur dat hulle begin stap het? Is dit net geloof wat hulle gemaak stap het? Nee, hulle het nie ander keuse gehad nie dis dit. Daar's ons met wapens agter wat baie sterker as hulle is. Daar's geen plek ek kante toe nie. Wat maak dat jy stap as alkeerse wat hulle gehad het? Dis alkeerse wat hulle gehad het. Hulle het nie gekies om hierdie pad te volg nie. Daar was geen ander pad moontlik nie. As jy in 'n hoek gedruk is, vat jy die deur wat oopmaak. Maar luister gou hier na, dit is so pragtig as ons die woord lees. Eksodus 14 vers 13 tot 15. Moses praat met die volk en hy antwoord hulle. Moenie bang wees hier, dis ook weet hulle was bang. Dit wat ek gloof nie, nie dit was bang. Uh, Moenie bang wees hier. Sta net daar waar jy is en kyk hoe die Here vandag red. Hierdie Filistag, hierdie Egiptenare wat jy vandag hier voor jou sien, sal nooit ooit weer gesien word nie. Wag en kyk. Die Here sal julle uh uh die Here sal in julle plek veg. Die Here het toe vir Moses gesê: "Vir wat staan?" Hoor nou hier sommer. Weer een nou moeëertjie hier valler. Hy sê vir Moses: "Vir wat staan jy so benoud en roep na my? Sê die mense moet begin beweeg." I love these stuk. I love it. Die see begin so, ek weet nie of hy hom oopkloof nie, ek dink jy hulle sien hulle pad nie. Ek dink jy hulle sien hulle pad nie. So hulle weet nog nie waarheen hulle staan in vrees en God kyk hier af na Moses en hoorie broer, "Vir wat staan julle? Hulle kyk hierdie. Vir wat staan julle? Sy so sê wat vra die Here van hulle verskriklike geloof nie. Hy vra net een ding. Begin beweeg. Dis wat hy vra. Begin net beweeg. Eky okay, kind van of Here, waar toe? Hy sê vir Moses so, as jy okay, gaan druk jy stok in die water. Maar hulle moes eers begin beweeg. Iemand moet begin beweeg vir God begin wonderwerke doen. En dit is nie verskriklike geloof nie. Hy gaan werk met wat jy vir hom gee. Van daai mense in daai in daai klomp, het, ek dink van hulle was verwonderd, maar ek dink 'n klomp van hulle was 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 angsbevange. Maar raai wat? God het hulle almal gered wat beweeg het. Almal. Dalk sit jy vandag en sê, "Jakko, ek het nie die re, ek het nie reuse geloof nie. Ek het nie die geloof van die ouens in die Bybel nie." Nou moet ek vir sê baie van die ouens in die Bybel het ook iets uit geloof gehad nie, hoor, en God was nog steeds bereid om hulle te red. Hier is die vraag kry jy die geloof aan die begin voor God jou red of kry jy die geloof as God jou red wat hoe werk God hoe werk God kom ons lees voor ek dit lees wil ek iets anders te uitwys is hierdie tree wat jy gee sonder dat jy nog weet wat gebeur is amper asof die Here vir jou sê ek ek wil dit net vir jou mooi uitbreek kom vat die kans Kom vat 'n kans. Jy's onseker, maar kom vat 'n kans. Ons sien dit regte hier in die Bybel. Onthou hulle die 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 manne wat verlam, ag die die die, die melaatse manne, 10 van hulle. Staan sy so end van Jesus op geskryf om kan jy ons hê? En wat sê Jesus vir hulle? Hy sê oké, okay, draai om en gaan wys julle aan die priesters. Maar hulle is nog vol melaats. Hulle is nog nie gered nie. En die Bybel vertel ons, hulle moes omdraai en begin beweeg en oppad na die priesters toe word hulle genees. Hoeveel keer is ek sê ek dink in die week ehm uh, hier Jesus staan by die bad by die bad van Betesda en hy kry die man wat verlam was, sy verlamde man wat daar lê al vir baie jare daar lê. Hy vra hom wat wil jy gesond word? Die man sê ek het niemand om my in te dra nie. Jesus sê vir hom staan op. Staan op geen die eerste tree beweeg net nou dink jy die man moes reëse geloof gehad het voor die tyd of dink jy die man het reëse geloof gehad nadat God hom gered het baie keer dink jy hier kan man nie gebruik ek het nog nie geloof nie geen die eerste tree en kyk wat doen hy dis die genade want God red nie uit jou sterk en almagtige geloof uit nie nee God red jou want hy is sterk en almagtig dis die storie En wat gebeur dan? Wat gebeur dan? Dan lees ons hoorne wat staan hierso Exodus 14 vers 31. Toe die Israelites sien met hoeveel mag die Here teenoor die Egiptenare geveg het, het hulle respek gekry vir die Here en hulle het in hom geglo en was oortuig dat hy Moses gebruik om vir hulle of om vir hom te waar. Wanneer het hulle geglo? Voor die tyd of na die tyd? Voor die tyd lees ons hulle was bang. Hulle het net beweeg, wankelrig, benoud. Wat 'n kans op die Here. Want hy gaan jou red. Hy gaan jou red. Ouens, dis die evangelie. Dit is die evangelie. Wat 'n kans, God gaan jou red en waarom vat ons 'n kans? God red jou nie op grond van jou besondere geloof nie, hy red jou op grond van sy besondere krag. En dan red hy jou sodat hy jou kan restoreer, sodat wat kan plaasvind. Hy met jou kan wees. Met jou kan wees. Met jou kan wees. Ek sluit af. Nou kom ons by Jesus. Waar kom Jesus voor in hierdie hele boek? Waar kom Jesus voor? Nou die boek van Eksodus kan in 3 dele opgedeel word jy kan seker 'n meer deel op. Maar die drie hoofstories in Eksodus. Die eerste een is God red hulle uit Egip, ag ag uit ehm um, uit slavernye uit. Die tweede groot boodskap is nou gee hy vir hulle wet. Nou, res, nou nou begin hy herstel aan hulle lewensplaas vind, okay? Hy begin hulle hy begin vir hulle lewens verander nou. So, Eers red hulle, dan gee hy vir hulle die wet en derdens. Die laaste hoofstukke gaan oor wat? Hy gee vir hulle tabernakel priesters en offers. En dis waar ons vir Jesus sien. Hy gee vir die tabernakel priesters en offers. En waarheen gaan dit? Waarheen gaan dit? Hier is 'n baie baie groot boodskap. Luister nou mooi. Van die begin van die wet af het God eintlik al proklameer Jesiragiefer. Die wet sal jou nooit kan red nie. In dieselfde hoofstuk waar God vir hulle die wet gee, gee Hy vir hulle die tabernakel, die priesters en die of verwarrom? Want hy sê die wet sal altyd altyd onvervuld bly as jy om try doen as mens. Jy sal nooit kan vervul die wet nie. En daarom gaan jy die wet jy gaan jy gaan jy gaan kort kom aan die wet. En as jy kort kom, moet iemand betaal. En wie gaan betaal? Op daai stadium moes 'n lam geslag word, 'n dier geslag word, 'n offer gebring word. Die priesters moes dit bedien waar aan die tibernakel. Waarom? sodat jou sonde skoon gemaak word. Wat as jou sonde daar waar jy die wet mis? Sodat wat kan gebeur? Jy in die laer van God kan bly naby en hom kan bly. En dit het vir my reg so oop gegaan toe ek het besef dat selfs van die begin van tyd af, toe God die wet daar gestel het, was die plan nie dat die wet jou sal red nie. God het die wet ingestel en saam die wet het hy tabernakel, priesters en offers ingestel. En wat is daai boodskap? Jy gaan foute maak. Jy sit hier vandag en jy slaan jou self vir die foute wat jy maak. Jy sit hier vandag en jy jy voel jy kom kort. Jy voel jy maak dit nie. En ek het vir jou die greatest te goeie nuus. Jy doen nie. Jy is nie besig om dit te maak nie. Jy feel miserable en God het van die dag een af geweet dit is wat gaan gebeur en daarom het hy genade ingestel. En tog gee hy die wet en die wet is geshape om jou te help om te oefen om soos God te wees. Maar saam met die wet sai as jy wou moet iemand betaal sodat jy in my teenwoordigheid kan bly. En in die begin was dit 'n gebroke proses. 'n Dier kon net tydelik betaal vir jy om naby God te wees. En hierdie naby God wees hier in die begin, want God se tent is nou opgeslaan tussen wat beteken tabernakel? God met ons. God slaan laer op met ons. So hierdie hele ding wat gebeur is dat die mense Nabo die tabernakel kan wees, maar s'nait naby. Is net naby. Is, na is nog gebroke want God se herstel en sy restaurasie stop nie in Eksodus nie en dit nog nie vandag gestop nie. Dit gaan nog. En so hier sien ons vir Jesus in Eksodus. Dat al die diere wat moes geoffer word vir al die sonde, al die diere in die wêreld, aan die bloed, hulle bloed is nie genoeg om my en jou vir ewig skoon te was nie. Is nie genoeg. Nie. Daar was 'n ander offer wat moet kom en dit wys heen dat daai proses is nog te kort aan en dan gaan een kom wat die perfekte offer is Jesus. Jesus sê ek is die Pasga-offer. Ek is die lam wat geslag moet word. Ons sien Jesus in Eksodus. En dan die groot beeld van Jesus in Eksodus. As jy net mooi kyk na die tabernakel. Tabernakels toe gelyk. In die middel van die laer van die Israeliete is God te sentraal. En dan is dit 'n groot heining gewees wat gemaak was, baie spesifiek gemaak was hoe die posts moes gemaak word en die lappe en die linne en die toue en die penne alsmis reg gemaak word. En dan 'n groot hek. 'n Groot hek. So kleurvolryk, dan moes spesifieke kleure in daai hek wees. En as jy by die hek instap, dan kom jy in hierdie tent woning in. En dan is daar verskillende spasies. As so jy by die hek inkom, dan kom jy by die by die by die brandoffer. Hulle moet die dier geslag word en sy bloed moet vloei. Kom jy by die waskom gereinig word, dan kom jy by die heiligste deel waar die toornbrode en die kandelaare staan en dan is daar die gordyn wat hang. Want wat is agter daai gordyn? Daar's die troon van God, die verbondsark, the mercy seat of God. Nou hoe gou mooi. Hierdie hele tabernakel is 'n profetiese storie wat vertel word van wat moet gebeur om by die hek in te gaan. Hoekom by die hek? Nee, op pad waantoe? Die hek in te gaan op pad waantoe. Op pad na God toe. Intimiteit met God, verhouding met God begin herstel. So wat moet jy doen? Jy moet jy s'n by die hek instap. Jesus sê. Toe Jesus gelewe sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy's die weg. Jy moet hierdie weg gaan. Hy sê ek is die deur. As jy deur my kom, kan jy na die Vader toe gaan en in die tabernakel singels dit. Jy moes deur die hek gaan. Die hek is Jesus. Jy kan nie naby aan God kom as dit nie deur Jesus is nie. So reeds al in Eksodus sing ons hierdie pragtige boodskap waar net deur Jesus kan 'n mens begin herstel in jou verhouding met God. Deur Jesus gegaan. Daar het die offerplaas gevind, daar word jou sondes vergewe. Die offerbak was hy jou skoon en rein. En wat gebeur? Dan beweeg jy al die pad in in verhouding met God. Nader aan God. Ek dink Eksodus. As jy dit verstaan, dan kan jy res van die Bybel verstaan. God het hierdie begeerte om mense te vat. Op hierdie avontuur, deur sy seun Christus, weer 'n verhouding te herstel met hom. Ek kyk soms na my wentjies. En hulle is aan hoof. Maar weet jy, daai honde se lewens gaan net oor een ding. Hulle wil by ons wees. Hulle wil net by ons wees. Hulle wil net by ons wees. Men as ons kar daal stop, hulle pipie so bietjie bietjie op die vloere van opgewondenheid. Hulle wil in jou inklim, hulle wil op jou kop sit, hulle wil by jou wees. Hulle kan nie nader aan jou kom in hulle trie behoefte en in hulle begeerte om by jou te wil wees. Asseblief nou, ek sien nie naast dan bydat God is so wenkie nie. Hy is soveel meer. Maar hulle herinner my aan God se begeerte om net by ons wil wees. En wat God alles gedoen het om net by ons te wees. En soveel keer dan as ek besig om te werk en die hondjies verstaan dit en dan s hulle bereid om op die rekenaar te klim. Hulle wil op die boek klim wat jy lees. Hulle wil in jou borting klim. As ek leelik met hulle sê kes nie maar verstaan nie mooi nee nie totdat ek vir Benci van die bank af moet gooi maar ek wonder of eekie wel God net by my inklim ek het nie nou van tyd nie ek is besig met iets anders ek snap nie altyd hoe sy begeerte en sy diep behoefte is om net by my te wees nie liewe gemeente mag hierdie week onthou mag ek die boodskap onthou en maak ek jou sien met drie woorde God met ons. Weet wat hy gedoen het om by ons te wees. Weet wat hy gedoen het om by ons te wees. En dan sing saam met my uit na die volkomme restaurasie wat met plaasvind sodat ons saam met God kan wees, selfs meer intiem as wat dit vandag kan wees. Onbei die huis, ek sien jou. Ek hoop dit is veilig en 'n warm kombers. Ek hoop die die water sal uit die huis uit gevee en ek hoop julle het atlag en 'n dag van rus en liefde in your eyes. Ek sien nie baie dankie. Ons buig ons hoofte. Jou hier raas ons die woord begin verstaan en ons kan verstaan wat die plan is met ons lewens. Dan raak ek so opgewonde oor hier. God wat met my wil wees. En Jere, dit is wanneer ons geseënd is, is wanneer ons by God is. Dit is wanneer jy sien die, die guns van God oor ons afdrap dis waar ons vrede vind Here. En hoef jou goed probeer ons vrede vind in ons wêreld om ons Here maar sou altyd net korttermyn vrede wees. Maak die vrede wat diep satisfy nie. Here maar wanneer ons by U is, dan kom maar vrede wat verstand te bowe gaan en dit seën ons. En dit is met ons. Ek dank U daaroor. Amen. Baie dankie. Seën u en mag u week geniet. Daar's lekker koffie vir almal wat saam met ons hier is. Asseblief, dankie.